Daar is min dinge waarvoor die mooie stad Pretoria terugstaan. Hier is skoonheid soos min en ons is pas deur een van die mooiste jacaranda maande nog. Op 16 November 1855 is Pretoria amptelik gestig en vernoem na kommandant-generaal Andries Pretorius. En vandag is daar vanaf die Voortrekker Monument se dak iets wat min mense nog beleef het, partytjie gehou en staaltjies oor Pretoria se geskiedenis gedeel. Paar lekker staaltjies van die stad Pretoria. Ek dink die eerste is dat daar tot vandag toe nog tamelik wilde diere in Pretoria inkom. Ek het net oor die naweek gehoor dat mense gewaarsku word by Rietvlei Dam, omdat daar glo luiperds is, nie die jagluiperds wat ons weet daar is nie. Pretoria is maar eintlik nog 'n wilde plek. Die besonderheid van Pretoria is dat hy spesifiek as hoofstad gestig is. Dit was die gedagte van president M.W. Pretorius dat hy 'n hoofstad wou stig, 'n sentrale plek waar die mense almal bymekaar kan kom om besluite te neem, en hy het baie van die ligging gehou en natuurlik die skoonheid wat Pretoria gegee het, of dis nou voor Pretoria eintlik daar was. Dis interessant dat in daai tyd die Volksraad op twee plekke vergader het, Potchefstroom en Lydenburg. En wanneer hulle by die een plek vergader het, die ander ouens nie opgedaag het. So elke keer as die vergadering skuif, dan word die besluite omgekeer. So dit was maar 'n taamlike die mekaar spulling. Pretoria het besef dis belangrik om almal by mekaar te kry. Pretoria het dan nou tot stand gekom in November, wat nou net so na jacaranda tyd is, maar gewoonlik in November is die jacarandas nog mooi. Pretorius het die area mooi gevind sonder jacarandas, want daar was nog nie jacarandas in daai tyd nie. Die eerste twee is geplant in Sunnyside in 1888 deur Japie Selee, en dan hier in 1906 is dit vir die eerste keer aangeplant spesifiek as straatbome. Die bome het spesifieke kenmerke wat dit baie goed maak as bome om in stand te hou langs strate, en in 1911 is daar 64 kilometer se bome aangeplant. En daaroor kan julle ook alles in die boek lees. Professor van Vollenhoven was 'n navorser en kurator by verskeie museums. Tans is hy 'n erfeniskonsultant en 'n professor in geskiedenis aan die Noordwes Universiteit. Sy boek, Die Geskiedenis van Pretoria, word eersdaags aan die publiek bekendgestel. Ons vier vandag 'n baie spesiale verjaarsdag, maatjie, en dit is die stad Pretoria. So lig jou konfytjies vandag saam met my, want vandag is verseker 'n rede om te vier. Pretoria is 'n stad wat so in mense hart inkruip. Ek seker elkeen wat hier woon en wat hier besoek afgelê kan saamstem dat jy baie redes kry om te glimlag as jy deur hierdie pragtige strate ry. Nou op jou Pretoria, mag daar nog baie, baie wees. Ek is Mia Slabbert vir Op Reis saam met Mia.